oefen om te praat. Weet jy dat spreuke is ongeveer 1/3 gevul net met advies, net oor jou tong, oor jou woorde, oor hoe jy moet kommunikeer. Nou, van al die advies wat die slimste man ooit kon neergepen het, hoe om produktief te wees, hoe om nie te procrastinate nie, oefening, investeringsadvies, menslike hulpbronne advies, hoe om mense te bestuur, hoe om 'n empire te bou, hoe om jou tyd te bestuur. Waaroor skryf hy so baie? Oor hoe om te praat. En luister ons? Nee, ek dink jy werd ek so nie. Ongeveer 'n jaar terug het ek 'n studie gedoen oor spreuke en al die verskillende woorde geïdentifiseer. En hoe getrou is God nie? Nog steeds lank nadat ek die studie gedoen het, leer hy my nou nog, sommer met 2 lesse in 1 week, of eintlik 2 bevestigings oor 1 lesie. Oefen om te praat. Ons moet en kan oefen oor daardie moeilike gesprekke wat ons nie gereeld het nie. Dalk is dit al wat staan tussen ons en 'n oorvloedige lewe, net 'n gesprek. So maak daardie tyd om daardie moeilike gesprek te hê, 1 keer per week. Dalk voel jy nie geliefd nie. Dalk is ons net 'n gesprek, dalk is dit net 'n gesprek om te adresseer. Dalk voel jy nie gewaardeer deur jou man nie, deur jou kinders, deur jou werkgewer nie. Dalk voel jy net nie goed genoeg in iemand se oë nie. Dalk voel jy verdien meer van iemand se tyd, iemand se aandag, iemand se liefde, iemand se omgee. Dalk voel jy die persoon aan jou kant is net so toksies en jy wil hulle graag help. Dalk is dit net 'n gesprek ver weg. Dalk voel jy skuldig oor iets wat jy gedoen het. Dalk het jy 'n geraamte in jou kas. Gaan kyk gerus my video oor geraamtes in die kas. Ek sal die link hieronder plaas. Ek het hierdie fantastiese gedrewe persoon ontmoet met my geloofs- en bedieningsreis. Sy volg op met persone met 'n manier wat hulle inspireer om aksie te vat. Sy lyk so meticulous, asof sy met haar to-do-lysies opereer en asof sy die boek van 7 hoogs effektiewe mense van Stephen Covey sommer in haar DNA het. Sy kry resultate. Sy is doelgedrewe. Maar die beste eienskap van haar is, sy doen dit om ander mense te help. Sy help hulle om hulle doelwitte te bereik. Sy is soos 'n PA vir jou drome, 'n spanleier vir jou ideale. Sy vat wees lief vir jou naaste na die next level. Sy maak haar hande vuil vir ander mense se behoeftes. En sy vertel vir my haar storie. Haar 2 pragtige kinders is aangeneem. En die maatskaplike werkers het vir hulle advies gegee om van baba tyd af al vir die kinders die storie vertel dat hulle is aangeneem. Dat hulle het 'n ander mamma en 'n ander pappa ook, buiten hulle aangenome ouers. Al is die babietjies nog so klein dat hulle geen begrip het van die storie nie. Moet die storie nog steeds deur die ouers vir hulle vertel word. Want jy sien, elke keer wanneer die ouers die storie vir die babietjie vertel, word dit makliker om dit te vertel. Die eerste keer wat sy die storie vir hulle vertel het, vertel sy dat sy so baie gehuil het en sy was so emosioneel. Maar, soos wat sy die storie geoefen het, het haar emosies minder begin by die stuurwiel sit. En later, wanneer die kindjie begin verstaan het, het sy die storie vertel sonder enige hartseer emosies. En is dit nie wat in meeste konflik situasies gebeur nie? Emosies hijack die hele gesprek en dan veg die emosies met mekaar. Die tweede bevestiging wat ek gekry het hierdie week was die volgende dag. Ek het 'n lang afspraak gehad met my haarkapper en hulle het 'n bietjie van 'n besigheidsverandering ondergaan as gevolg van emosionele besluite. Sy het die storie vir my vertel, beide van die besigheidsperspektief af en die emosionele kant af. 20 minute later, terwyl ek wag vir die kleer om te werk in my hare, vertel sy dieselfde storie vir nog 'n kliënt. En 20 minute later, weer. En
en so het aangegaan die hele oggend. Dat ek net besef, alhoewel dit 'n aaklige en hartseer storie is, wat amper trane in my oë gebring het, toe ek dit die eerste keer gehoor het, het sy dit onemosioneel vertel. Want ek glo die emosies is nou in die passasier se plek, en ek glo die genesing het vir haar gekom, omdat sy die storie herhaaldelik vertel het. Dalk is dit die rede hoekom Jesus gesê het, ons moet mekaar 70 maal 7 keer vergewe. Want indien jy herhaaldelik die storie vertel vir 70 maal 7 keer, en elke keer die storie afeindig met, maar ek vergewe jou, gaan die eina sommer outomaties verdwyn. Want soos met my haarkapster, het die storie haar nie meer seer gemaak nie. Nadat sy dit vir 7 dae lang ongeveer vir 14 kliënte per dag vertel het. So het die genesing alreeds ingespring. Kyk, net die herhaling van al die 7 is al met my haarkapster se stories die ware getalle en akkurate getalle en dit bevestig sommer net weer my filosofie. Dalk is dit net om oor iets te praat, oor daardie monster, oor daardie eina, wat ons ondervind het, waar die genesing inkom. Dalk is dit die rede hoekom sielkundiges se terapie werk, want ons praat oor die probleem. Dalk is dit die rede hoekom beraders se terapie werk, want ons praat oor die probleem. Dalk moet ons meer leer om te praat oor die dinge wat ons seermaak. Joyce Meyer lyk nie meer asof sy seer kry wanneer sy vertel van hoe haar pa seksueel gemolesteer het nie. Want ek wonder hoeveel keer het sy dit al gesê. Moet ons loop en ons probleme oral vir almal vertel? Nee, ek glo nie ons moet nie. Ek dink nie ons moet Mount Kousa word nie. Maar, ons mag by Papa God gaan kla. Ons mag by Koning Jesus se voete gaan lê en ons skaamte en ons seer na hom te bring. So oefen dit. Praat met God soos hoe jy met jou beste vriendin sal praat. Vertel die hele storie, herhaal dit vir hom, totdat jy agterkom, die storie maak nie meer seer nie. Totdat jy die rede vir die rooi vlaggies, die persoon wat jou emosies 'n detonator is, en jy sien hulle, en jy het geen meer emosionele konnektasie tot daardie persoon nie.